weet nie of julle dalk soms dieselfde ervaar nie. Met die winter wat besig is om nader te kruip, sien ek al reeds klaar in die oggende word dit net so bietjie later lig. So as ek dan in die oggende moet opstaan, is dit nog donker buite. En dan kry ek myself baie jammer. Want ek wil nie uit die warm, snoesige, veilige bed klim nie. Ek wil net so rukkie langer lê. Dalk my kombers oor my kop trek en hoop dat vandag nog nie aangebreek het nie. Nou, ek dink baie keer voel ons ook geestelik en emosioneel sulke dae waar ons regtig net nie kan dink waar om die krag te kry om op te staan en die dag aan te pak nie. En hierdie gedagte het my laat dink aan die Psalm, 'n klaagpsalm, Psalm 143. Waar dit 'n klaaglied is en 'n klaaggebed is aan God, waar hierdie digter sukkel en wroeg. Maar dit is vir my so mooi, want die digter gee dit vir God. Hy begin om te sê: "Hoor tog my gebed." Hy nooi God nader. En is dit nie so mooi om te weet, maak nie saak in watter omstandighede jy jouself beleef nie, God is daar saam met jou. Al wat jy moet doen, is na hom uitroep. En dan in vers 8 skryf die psalmdigter dit so mooi deur te skryf: "Elke môre wil ek u troue liefde ervaar." En is dit nie presies al wat ons nodig het om daai klein bietjie troos te hê, om daai standvastigheid te hê dat maak nie saak wat die dag gaan inhou nie? As ons die dag saam met God begin, kan ons deur die dag kom. Ons kan ons voete op die grond neersit, opstaan en sê: "Here, stap vandag saam met my hierdie pad." Verder in die gedig skryf die digter ook dan juis: "Here, wys vir my die lig op die pad wat ek moet stap." Want die digter weet, net soos ek en jy vandag nog weet, as God die lig vir ons pad is, sal ons nooit dit alleen hoef te doen nie en sal als ten goeie meewerk. Al is dit moeilik vir jou op die oomblik, onthou altyd, God se troue liefde omarm jou. Dit maak jou warm van binne en dit gee jou moed om op te staan en weer te probeer. Elke oggend kan ons weer probeer. En ons hoef dit nooit sonder God te doen nie. Ek nooi jou uit om vanoggend die Psalm te gaan lees as 'n gebed vir nou, vir vanoggend, maar ook dalk elke oggend hierdie week of hierdie maand. En onthou, as jy nodig het om dit te hoor, God het jou oneindig lief en hy sal jou nooit los nie. Kom ons bid saam. Almagtige Vader, dankie dat ons tot U kan uitroep. Here, ons hou vas aan die troue liefde. Here, wees met ons in hierdie dag dat ons kan opstaan en in U krag die dag kan aanpak, wat ook al dit inhou. Amen. Julle moet 'n geseënde dag hê.